Natasha en Antonie Rousseau het verlede jaar Desember op Margate se strand besluit hulle gaan begin gesonder leef. En skaars 9 maande later word hulle tydens 'n groot kompetisie in Kaapstad as meneer en mevrou Fiksheid aangewys. Wat was vir jou die grootste uitdaging van die kompetisie? Vir my was dit maar die klein broekies wat die ouens op die verhoog dra en ek is eintlik maar 'n tipe van 'n skaam mens. Ek trek eintlik nie my hemp op die strand uit eers nie. So dit was vir my 'n groot, eintlik net om eers op die stage te kom. Gelukkig die kompetisies wat ek gekies het waar ons deelgeneem het, kon ons hot pants aantrek. So dis nie daai, hulle noem dit posing trunks wat die mans dra nie. So dit het daarom 'n bietjie gehelp om my gewete te sis. Maar ek voel as jy eers op die verhoog is, dan is dit anders. Dis asof jy iemand anders is op die verhoog. En die helder ligte help ook dat nie die mense so erg is nie. En Natasha, wat is vir jou die lekkerste van die kompetisies om dit te doen? Ek dink wat vir my lekker is, is in my studio is ek altyd die een wat gee. Ek is altyd die een wat vir die mense sê, doen meer, gaan vinniger, glo in jouself, doen dit. En vir my is dit lekker om hierdie keer iemand te hê wat in my glo en wat my druk om beter te wees en meer te doen. En ek voel hoe beter ek lyk en hoe beter ek oor myself voel, hoe meer gee ek vir die mense om my. As julle nou vir iemand wat glad nie oefen nie en eintlik 'n ongesonde leefstyl het, kan raad gee waar om te begin. Ek bedoel, hulle gaan nie op die vlak oefen wat julle doen nie, maar waar begin 'n mens? Begin net. Al kruip jy, gaan jy nog steeds die ou wat op die bank sit verbygaan. Begin net by 'n begin. Al begin jy stadig, want meeste mense wil te vinnig te veel doen, dan kry hulle of beserings of hulle raak te moeg of hulle raak siek. Ja, die ding is, mense soek 'n quick fix. En daar is nie so iets nie. Jy kan jouself blaf met soveel dieete soos wat jy wil. Daar is nie 'n quick fix nie. Dit gaan oor 'n gesonde leefstyl. So begin klein, begin met ek stap vanaand 1 keer om die blok, môre aand doen ek 2 keer om die blok. Sny jou junk food uit. Moenie iets deur 'n maklike beginsel vir ons is, moenie deur jou kar se venster kos vat nie. So, en wat ook help is, kyk hoeveel kalorieë verbrand jy op 'n treadmill of op 'n elliptical in 30 minute en dan kyk jy agter op die wrapper van die ding wat jy eet en dan skrik jy en dan besluit jy, wil ek nou 2 ure gaan cardio doen vir hierdie chocolate of sal ek hom maar los? Vir my help dit, dan los ek maar die chocolate.